Kyk na die lewe van Moses en ons vra die vraag vanmôre oor hoekom is ek hier? Hoekom is ek hier? Wat is my doel hier op die aarde? En ons gaan saam lees uit Exodus 3 vers 1 tot 10. Exodus 3 vers 1 tot 10 sê die volgende: En Moses het die kleinvee opgepas van sy skoonvader Jethro, die priester van Midian. En toe hy die kleinvee agter die woestyn gedryf het, kom hy by die berg van God by Horeb. Daar verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vuurvlam uit 'n doringbos. En toe hy weer sien, brand die doringbos in die vuur, maar die doringbos word nie verteer nie. En Moses sê, Laat ek tog nader gaan en hierdie groot verskynsel bekyk. Waarom die doringbos nie verbrand nie? Toe die Here sien dat hy nuuskierig nader kom, roep God na hom uit die doringbos en sê, Moses, Moses, en hy antwoord, hier is ek. En hy sê, moenie nader kom nie, trek jou skoene van jou voete af, want die plek waar jy op staan is heilige grond. Verder sê hy, ek is die God van jou vader, die God van Abraham, die God van Isaac en die God van Jakob. Toe het Moses sy aangesig verberg, want hy was bevrees om God aan te sien. En die Here sê, ek het duidelik gesien die ellende van my volk wat in Egypte is. En ek het hulle jammerklagte oor hulle drywers gehoor. Ja, ek ken hulle smarte. Daarom het ek neergedaal om hulle uit die hand van die Egiptenaars te verlos en hulle te laat optrek uit hierdie land na 'n goeie en wye land, na 'n land wat oorloop van melk en honing, na die woonplek van die Kanaaniete, die Hittiete en Amoriete en Fisetiete en Hivitiete en Jebusiete. En nou, kyk, die jammerklagte van die kinders van Israel het tot by my gekom. Ook het ek die verdrukking gesien waarmee Egiptenaars hulle verdruk. Gaan dan nou heen, dat ek jou na Farao kan stuur en lei my volk, die kinders van Israel, uit Egipte uit. Tot sover. Nou, julle wat kinders het, kan julle onthou, en julle wat nou nog gaan kinders kry en kleintjies het, gaan nog het kom. En ek in hy dag weer videoklip geluister, waar die dogtertjie vir die pa vraag, maar hoekom? Dan sê die pa vir my, sê vir byvoorbeeld vir my, hoekom het ek poppe? En sê vir nie, maar omdat jy kan lekker speel, maar hoekom? Moet ek lekker kan speel, so dat jy jouself kan geniet, maar hoekom? En so het ons ook as kinders, en het ons baie keer hierdie vraag van, hoekom is die ding en hoekom daar, en ons het baie goed vraag gehad oor goeders en dinge in ons lewens. Maar daar kom maar een tyd waar ons hierdie allerbelangrikste vraag, dalk die belangrikste vraag in jou lewe kan vra. En dit is, hoekom is ek hier? Het jy op 'n so 'n plek in jou lewe by stil gestaan, dat jy vra, hoekom is ek hier? En as jy nog nie, dan gaan daar 'n tyd kom, en glo my, waar jy gaan stil staan en vra, waarom en hoekom? Nou hulle sê, in mense se lewens, 'n paar jaar terug, het die sielkundiges en die terapeute, by mense sekere fases opgetel, en hulle het die fases in twee gedeel. En die een fase was, dat jy opgegroei het, en dan hierso, as jy hierso by 18, 19 rondgekom het, dan het jy getrou, en jy het een familie gekry, en dan het jy aangegaan, jy weet, en jy het veel werk gekry, en jy het veel huis opgesit, en oud geword, en kinders gekry, en jy het na jou ouers gekyk, en dan hierso by 60 rond, en so, en dan het jy nou afgetree, en dan was dit die tydperk wat jy nou gaan sterf, en so. So, toe sê hulle, daar is hierdie drie fases, wat jy nou beleef, en die een fase is, wat jy nou opgroei, ne, dan
dan word jy nou jy weet jou kinderlewe en jou studeer en al die dinge. En dan sê hulle, maar dan sê hulle hierdie moeilike fase wat ewe skielik tot stand gekom het. En dit sê hulle is mense wat in hulle 30e jaar eindelijk al maar eers beginne hulle werk, beginne in plek kry, in een familie kry, jy weet, en een huis opsit, en dan ook in die tyd wat hulle ook kyk na hulle ouers, en dan eers, en dan kom die fase, en hulle sê, dit is nie eers by 60 nie, maar dan eers daarna, kom die fase van om af te tree, of net oud te word, en so aan. Maar, in die hele proces, besef een mens, dat elkeen van ons, maar net een lewe het, en dat ons van dag tot dag, sekere dinge doen in ons levens, en sekere handelinge bewerkstellig, om te oorleef en te leef, al maak die saak in watse fase nie. Maar nou moet, kom ons gaan terug hier na Moses toe. Nou in Moses' tyd, was daar die tyd, as jy kan reg onthou, in Josef's tyd, het hy dit so kon bewerkstellig, dat die Joodse volk in Egypte kon ingekom het en so. En toe hier by Moses' tyd, toe die volk so groot geword, so hoop een volk geraak, die Joodse volk, dat die Farao bang was, dat hulle die Egyptenare in Egypte land gaan oorneem, en om dit in beheer te bring, het hy plan gehad. En hierdie plan wat hy gehad het was, om dan om hierdie mense as slawe in te neem, en dus het hulle die volk slawe geword. Maar nog steeds het hulle gegroei, en hy het later so bang geraak, en besluit toe dat al die seentjies doodgemaak moet word. Jy het net daaroor gepraat daarvoor het. In hierdie tyd, was daar Moses, en die Bybel sê, en jy kan gelees Hebreërs 11 vers 23 en 29, jy weet as jy binnen hierdie paar tekstverse, jylle ou se lewe opsom, dan moet jy man solid goed praat, jy moet het op die manna wees, so jy kan manna gelees, maar sê daar so, dat sy ma het gesien, dat hierdie oukie, een mooi oukie is, en sy het nie die Farao gevrees nie. En julle ken die story waar sy gegaan het en die biesie mandjie gemaak het. En vir Moses in die Nylrivier ingesit het. En in daai tyd wat sy vir hom in die Nylrivier ingesit het, gaan Farao se dogter af in die Nyl in. Nie om te gaan bad nie, want daar is genoeg water in die paleis gewees. Maar sy gaan soontoe om 'n godsdienstige ritueel te gaan uitvoer en in daai water te gaan, want hulle het geglo, as jy by daai water, wat so ook al is, ritueel doen, jy vrugbaar sal wees. Nou kry jy prentjies, sy kan die kinders kry nie, sy probeer nou op die arme manier wat hulle nou geglo het om kinders te kry nie, kom 'n mandjie af waar babiekie hy. En toe sy vir Moses kry, het dit ook so uitgewerk dat Moses se ma vir Moses kon groot maak. Maar die Bybel sê daarso, maar Moses het opgegroei in die kennis en die maniere van Egypte. Hoe hulle gedink het, hoe hulle gedoen het. Maar in Hebreë sê hy, maar hy het dit nie aanvaar nie, want hy het voortyd al besluit en 'n keuse gemaak, maar ek glo dit is sekerlik deur invloed van sy ma af, want daar is tog iets wat sy ma moes in sy lewe ingeplant het, wat gemaak het dat hy glo en opgetree het om nog steeds 'n Jood te gebly het. En die Bybel sê, en hy het absoluut het die Jood sy ervaring, die Jood sy manier, sy identiteit het hy aangeneem.
En een dag, toe sien hy, hoe Egyptenaar, want onthou, hy was een rechtvaardige man, voor hom was al reg en verkeerd, daar was nie een tussenin, maar hy sien toe hoe, hierdie mense, die Egyptenaar, hierdie Joodse oukie, iets aandoen. En soos jy die story ken, het hy gegaan, en hy het die Egyptenaar doodgemaak, en hy moes vlug vir sy leven, want die vrou was nie happy oor die hele ding nie. En so het hy in die woestijn ingegaan, en daar ons het gepraat, die afgelope reeks oor die woestijn lewe. En hy het in die woestijn ingegaan, en daar ontmoet hy sy vrou, en hy begin een familie, en terwyl hy een dag besig was om sy boerdery vir sy skoonpa ook wat saam hy en sy skoonpa het saam gehad die skapies op te pas kom God en hy kom verskyn aan hom in 'n brandende bos en God kom en hy roep hom Maar dit was een groot ding, want onthou, vir 40 jaar lang was hy besig om sy skapies en sy boerdery uit te bou en op te bou. 40 jaar lang, en jy sit vanoggend hierso, en jy dink, maar ek is te oud om geroep te word, ek kan nie meer nie, vir 40 jaar lang het hy gedoen wat hy wil, hy het geld gemaak, hy het 'n familie gebou, hy het 'n besigheid gehad, hy het die beste gehad, hy het sy plan gehad, en God sê vir Moses, ek het 'n plan en 'n roeping vir jou lewe. Wat jy sien, daar waar hy in Egypte gewees het, het hy altyd seker gewonder, wie is ek, want die Bybel sê in die Hebreërs, hy het nie ingepas by die Egyptenaar nie, en hy het geweier om in die Farao se dogter se seun genoem te word. En dan wonder ons baie keer, hoekom bevind ek myself in sekere situasies in my lewe? Hoekom is ek hier? Maar een ding moet jy onthou, wanneer God vir my en vir jou roep, roep hy ons met sy plan en sy manier en nie volgens die plan en die manier soos wat ek dink en opruit nie. Want ons allemaal het 'n plan en 'n droom vir my lewe, maar wanneer God se roeping in my lewe kom, is dit altyd iets groter as wat ek sal dink of iets anders wat ek dink of droom. Wat baie keer maak ons eie dinge, ons eie planne so belangrik, maar dan kom God in 'n brandende bos en hy kom praat ook met ons en hy skep brandende bosse in ons lewens. En in die brandende bos, beweging van God, is 'n oomblik wanneer God vir my en vir jou roep. In die brandende bos is nie net 'n gebeurtenis van groei nie, maar van transformasie. Want groei is maar net 'n handeling wat maar aangaan. Maar wanneer daar transformasie plaasvind, soos 'n skoenlapper, wanneer 'n skoenlapper gebeur, hy is in 'n kokon, hy breek deur in die kokon, en hy word 'n papie, hy breek deur om 'n skoenlapper te word. God gee vir my en vir jou brandende bosse in ons lewens. Maar, net so in Moses se tyd, kom God, en hy gebruik ons hele lewe, dit wat elke dag met my en jou gebeur, hoe ek elke dag is, wat ek elke dag doen, wat met my gebeur, is 'n proses, wat deel uitmaak, van God se plan in my lewe.
Dat is niet een voelkie, so as jy gewonde het. Dat is niet een dak wat afval nie. So, kom God, jy weet, het laat my dink aan, dat selfs Godse plan, al reeds van vroeg af, net soos in Moses' lewe, selfs in ons inner being, ons innerlijke menswees, word Godse plan al in ons levens uitgestort. En ek kan onthou, een van die opstellen wat my ma nou nog het, hoor nou mooi, was een opstel wat ek geskryf het. En in die opstel, het ek geskryf dat ek een lorry gaan hê, met sulke groot speakers, ek het nogals, ek was techno nogals vooruit hoor, sulke groot speakers, ek het geteken, en ek gaan Suid-Afrika inry, en evangelie van Jesus Christus verkondig. Ek was 10, 11, ek kan nie eens meer onthou nie, of 9, toe ek hy geskryf het. Nog voordat God, een brandende bos, ervaring in my leven laat gebeur het, waar hy van my gesê het, ek roep jou, was het al reeds deel van my leven. Want van toe af, lang gelede, terwyl jy vandag hier sit en jy wonder, waarom sekere goed in jou leven gebeur, wat nie vir jou sin maak nie, is een voorbereiding dat God vir my en vir jou roep. So dat sy roeping, een werklikheid en een impak in die leven kan maak. Jy sien, om deur God geroep te word, is een diep geestelike ervaring van my hele menslike bestaan. Want, net so in Moses, want jy moet een ding onthou, toe Moses God ervaar en beleef en hoor by die brandende bos, het daar iets gebeur. Hy het nie net gehoor dat hy moet doen nie, want ons dink baie keer dat wanneer God vir ons roep, dat ons nou moet doen. Nee, daar is eers 'n transformasie wat plaasvind, en die transformasie wat plaasvind, is maak dat ek een verhouding met God het. Moses het in die koninkryk van God inbeweeg, en dit het hom in staat gestel om in verhouding met God te kon hê. En weet julle wat het dit gemaak, en jy kan gaan lees in Numeri 12 vers 3, Moses was hierdie ou gewees, toe hy in Egypte was, het hy in Egypte na dood geslaan, dit was die selwe ou, wat die klip met sy staf geslat het, uit woede uit, en toe hy by, in daardie era kom, van Numeri 12, waar hy God ontmoet het, was daar uit informatie so, dat die Bybel sê, dat Moses, het een sag geaarde hart gehad, want dit is wat God aan my jou doen, wanneer hy in my en jou leven inkom, met sy plan en sy roeping, verander het my hele leven so, dat ek nie meer dit sien, wat ek wil sien van hierdie wereld en die goede, maar dat ek die plan van God sien, en dit verander my, dat ek in 'n diepere verhouding met God kan kom, en dat ek met hom gekonnekteer kan word, want het gaan nie net oor om magtige dinge te doen nie, maar die groot plan van God, sê die Bybel in 1 Korintiërs, ek dink 3, sê, dat ons in gemeenskap sal wees met Jesus Christus. Maar so kom God, en hy bring by ons brandende bos ervarings. Elke keer in ons levens het jy al die stem van God in jou leven gehoor? Het jy al op 'n plek gekom waar God werklik waar 'n transformasie laat gebeur in jou leven? Want onthou, die stem wat roep na my en jou is nie 'n buitestem wat my herinner
aan wie ek is nie, maar 'n binnenstem wat my laat word wie en hoe ek reeds in Christus geskapen is. En ek wil jy moet vanmorgen net stil raak en hoor wat is daar die stem wat na jou en my op hier oomblik roep. En op hier die oomblik, en ek het vir Elise ook gevra om te kom vandag, en sy het droom gedeel, so ek het terug met Corrie. Hoe lang het terug was, 3 weke nou. En sy het geen idee wat in my binnenkamer en goed aangaan nie. Maar hierdie hele droom kom by hierdie projek vandag ook om te sê, dat selfs hierdie gemeente voor 'n plek gekom het, waar daar 'n transformasie gaan plaasvind, 'n verandering gaan plaasvind, nie omdat ons nou lus het om te anders te doen nie, maar omdat ons moet getransformeer word, sodat ons meer kan lyk en opereit soos Jesus Christus. Wat jy sien, daar kom 'n dag waar ons nie meer so gemaklik kan wees rondom Christus en sy kerk nie. Want daar kom 'n dag wat jy en ek die besluit moet neem, gaan ek wil dit toch vir jou lees, Hebreërs 11, Ek wil net vir jou sê, wat was Moses se houding gewees rondom? Deur die geloof is Moses na sy geboorte deur sy ouers 3 maande lang weggesteek, omdat hulle gesien het dat die seentjie mooi was, en hulle het nie die gebod van die koning gevrees nie. Deur die geloof het Moses toe hy groot geword het geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word, omdat hy verkies het om liewer sleg behandel te word saam met die volk van God as om 'n tyd lank in die genot van die sonde te hê. En die smaad van Christus groter rykdom geag het as die skatte van Egipte, want hy het uitgesien na die beloning. En weet julle wat het met Moses gebeur? God gee vir hom en hy sê, lei my volk uit na die land van melk en honing, het gehoor. Maar Moses het nie daar ingegaan nie. Hoe baie van ons wil dinge hê en dan ons nie kry nie, so wat ons dink het nie. Nou hak ons kwaad daaroor. Maar Moses het nie. Maar sy geregtigheid, sy tevredenheid, sy vrede, was nie gesetel om te kry wat hy moet kry nie, maar was gesetel omdat hy Christus in die hele prentjie gesien het. En ek wil vanmorgen vir jou uitdaag, en ek wil vir jou vra, het jy al afgeslaan op die transformatie van die brandbosse in jou lewe? Dat God sy stem so deurgaan, dat jy werklik waar sy roeping ernstig sal opneem, dat dit 'n transformerende effek in jou lewe, in jou familie se lewe, daar waar jy beweeg, daar by die werk, daar by die kerk, sal hê. Dink 'n bietjie daaroor. Kom ons buig die hoofde. Ek wil jou vanmorgen uitnooi. En ek wil vir jou vanmorgen vra. Het jy die baanbos ervaring al beleef? Het jy al afgeslaan op God se roeping in jou lewe? Het jy al toegelaat dat God se gees, dit waar oor Pinkster gaan, jou verander?
zodat zij roeping in jouw leven een werkelijkheid wordt. Ongeacht hoe oud jij is. Moses het 40 jaar lang gewacht voordat God hom geroep het. Jy, ons kom voor ochtend. Nie staan mense voor ochtend voor u. Wat sê, Here, u praat met my in hierdie braambos, hierdie doringbos, brandende bos, ervarings. Here, wil ek vanmôre bid, Here, dat u daai transformerende gebeurtenis sal laat gebeur in mense se lewens. Here, dat u werklik waar ontmoeting sal hê met ons, dat ons so sal wees om die roeping van God te sal uitleef. Here, wil ek bid vir oggend dat u genade op elkeen sal wees, dat ons werklik waar so ingeskakel sal wees by God se hele plan van my lewe. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.